Right, hier is ons weer. Hierdie keer sit ek nou met 'n lekker vape en my biertjie. En ek probeer uitfigure wat die hel gaan ek doen in hierdie garage nou, want hierdie plek is so cramped op die oomblik. So wat ek idee is om al hierdie goeders te vat en dit teen daai muur te druk, so styf as moontlik dat dit nog kan inbeweeg, sodat ek hier meer spasie kan kry. En soos julle kan sien, het ek al die panels klaar gedoen en die plan is om about so halwe meter in tot about daar op daar 'n vals muur in te bou. Hierdie panels te extend teen daai kant en daai kant. So tussen die garage deur en die muur is daar dan so halwe meter waar ek al die garage, ag, die tuingereedskap kan hang. So elke keer moet jy die garage deur oopmaak om die tuingereedskap te hê, maar dis uit die oog van die workshop uit. Dan gaan ek die benches begin inbou en al die goedjies doen en al my tools en goeders wat ek hier wil hang, gaan ek begin hang. En as ek dan hier klaar is, dan gaan ek dit wat oor is hierdie kant toe skuif en dan gaan ek daai kant doen, want daai kant is al die krag. Ek moet al daai goeders uithaal. Al daai bedrading uittrek, al daai conduit uittrek. Ek wil daarso 'n switchbox in sit. En dan vir al die switches, die ligte en die plugs wil ek individueel kan afsit. So ja, dis wat 'n bier doen. Laat jou begin scheme. Anyway, Charles.